Welkom bij mijn vastvraagprogramma. Kom ons ontmoet ons deelnemers. Eerst het ons vernaasboot, daarnaast vertel ons een beetje meer van jezelf. Was een rugbykaptein, ek is nou een TV-aanbieder. Ek is 44 jaar oud en ek rij 2011 Ford Ranger. Ja, ja. In dat geval is jouw premie slechts R621 per maand. En een gedeelte daarvan zou aan die verzekerde trust gaan het vir die bevordering van Afrikaans. Ja. Kijk nou net, ons tweede deelnemer, Nadia Bekes. Nadia, wat is jouw achtergrond? Ik werk in die vermakelijkheidsbedrijf en ik heb ook verskeie waardevolle besittings. Maar als ik mijn polissen combineer, krijg ik afslag op mijn premie. En dit is hoekom ik bij verzeker is. Als jij meer wil weten, SMS verzeker naar 49265 en dan zal je terugschakelen. Krijt! Derde zit ons voor Duizie. Duizie, wat gaan aan niet zo? Ik is een muzikant, ik is 35 jaar oud. En ik rij 2012 Toyota Fortuner. Kom ons sê, ek glo jou. Dan sal jou premie by verseker slechts R610 per maand gewees het. En dan het ons vierde deelnemer Ian Roberts. Ian, vertel ons bietjie meer van jouself. Ek is 'n branderplankryer. Ek is 28 jaar oud en ek rij 2015 Volkswagen Polo en my premie is R745 per maand. Lekker. Kom ons begin. Vingerkies. Benevens jou voertuig, wat dek jou veldbakkie versekering nog? Jou sleutels en spaarwiel. Korrek. Wat sluit jou persoonlike besittingspolis in? Selfoon, tablet, rekenaars, kameras en juweliersware. Ja, buiten jou huis self, wat sluit die huisversekeringspolis in? En jou geyser en heininge en buitengeboue. Dis reg. Nou, hoe kry jy ou verseker om jou te bel? Jy SMS verseker na 49265. Ja, en dis hoekom ons sê, verseker. Jou versekering, jou mense, jou taal. Welkom terug hier by die verseker beker. Ek is hier saam met my verseker span. Ongelukkig nie hierdie span wat nou gaan opdraf nie, maar die twee spanne wat wel nou gaan opdraf is Hoërskool Eldorein teen Hoërskool Wonderboom. Ek is gereed. Is julle gereed? Ek hoop jy's gereed. Geniet die wedstryd. Ja, hartlik welkom terug hier by my die ons môre in Pretoria vir die volgende kragmeting hierso by die HTS Hoërskool John Foster, dit is nou die groot kanonne wat hulle verskyning gaan maak. Dit is die Hoërskool Wonderboom teen die Hoërskool Eldorein, die twee eerste spanne. Dit is een van die kragmetings waarna natuurlik uitgesien het. As ons gou vinnig kyk daarna, Wonderboom spelers wat daar kan uitstaan van hulle, en die is 'n Klaasens die buitesenter, die kaptein is Marchant Henning die loskakel en ook die toekanflank Nico Kutse, en die is een van hulle gevaarmanne in hierdie span. Ja, die ons het kyk daar in die span van Hoërskool Eldorein, die kaptein dan van Wyk, die nommer 7 flank, en dan manne wat kan moontlik uitstaan in hierdie wedstrijd is die hakker dan Heymans en dan ook die loskakel Shane Bolton. Ja, baie beslis so, Johan, en natuurlijk kan ons ook sien hier so die prachtige dag wat nou hier so is, hier so in die hoofstad van Pretoria, nou aansienlik warmder as vroeger vanochtend, en ook die toeskouwers wat nou prachtig saamdrom hier so op die hoofpaviljoen hier by die HTS John Foster. En die tafel die is gedek vir eerste span rugby hier in die verseker beker tussen hierdie twee makrospanne hier in die B-afdeling van die Noordwaalstreek hier so in Pretoria. Twee spanne, ons sien daar so die pragtige paviljoene nou al reeds vol gepak daar so ook hier so op die walle sien ons verskeie ondersteuners van al hierdie skole wat al reeds hulle plekke ingeneem het vir hierdie kragmeting wat binnenkort sal begin. Ja Dion, ek sien beslis uit na hierdie wedstrijd as ons net kyk na hoe die onder 16 spanne net voor hierdie wedstrijd hulle hantering ten toon gestel het, moet ek sê, as het enigszins die geval gaan wees vir die eerste spanne, sien ek uit na winnende hardloop rugby. Ja, baie beslis so, dit is werkelijk waar so inderdaad, en ons weet ook hierdie Hoërskool Eldorein, dit is een van die groot spanne hier in Pretoria, maar die Hoërskool Wonderboom wat het deesdae ook kookwater rugby speel, en hulle sal graag hierso wil wys dat hulle in hierdie liga hoort. Intussen is dit nou die spanne wat op die veld draf hierso.
onder luide applausie van die toeskouwers. Prachtig, dat was so in hulle wit truie. Hierdie wedstrijd natuurlijk 30 minuten lang aan elke kant. Ja, die hoorskel Eldorein daar so in hulle wit truie met die zwart strepe daar so. Wat die kouse van hulle, die lyk baie, baie mooi. Ons het gesien hoe hulle opgewarm, hier is een paar groot kerels hier in hulle midde. En dit is een makro pak wat hulle vandag in die veld stoot. Dit is een skool wat die afgelope rukkie baie, baie goeie rugby gespeel het. Ja, Dion, soos jy het recht genoem het, die spelers op hierdie vlak wat alreeds baie groot is. En ek dink het gaan een baie fysische strijd ook wees met die voorspelers daarvoor. In die engine kamer, en as we sien as Wonderboom Hoërskool met hulle kenmerkende geel truie met die groen streep dan in die middel. Ja, hulle gaan binnenkort hulle verskyning maak daar onder aanvoering van loskakel Marchand Henning. En dan sal hierdie stryd hier kan begin. Hier op 'n volgepakte HTS John Foster. En dan is dit inderdaad Marchand Henning wat ook onder leide toejuiging daar is van hulle toeskouwers. Die mannen dan van die Wonderboom op die veld lei. Wonderboom wat ook die spel so'n bietjie vinniger sal wil maak. Hulle het 'n gevaarlike agterlyn. En dit kan dalk 'n Johanna wedstryd wees tussen die voorspelers van Eldorein en die agterspelers van Wonderboom. Definitief so, Dion. Met al twee spanne wat die voorspelers voor wil gebruik en dan slaan maar die agterlyn. En ons het ook al gesien die hantering en dan ook die bal wat punte toe geskei word. So definitief sien ek uit na baie, baie goeie kragmeting wat voor lê. Ja, die tafel die is gedek. Dit gaan dan ook die loskakel wees daar van die Hoërskool Eldorein, Shane Bolton. Een van hierdie angels in hierdie span van Eldorein wat spel sal kan begin. Inderdaad, hy met so lekker diep afskop daar so ingewag daar so deur Wonderboom. Ongelukkig daar is hulle die bal aanslaan opgepik daar so deur Eldorein. Wat hier so binnen die bestek van 10 sekondes daai bal gaan afneem, so 5-3 van die doellijn af. Bal ingedra daar so. Het hulle daar oor gebarst daar so. Hulle so te sê 3 van die doellijn af. Nou gaan hulle richting verander. Is het Bolton wat die bal kry so bietjie wild weggegooi daar so. Daar is my speed. Nummer 1. Van een getikskopje dan geneem door Eldorein daar teen in die kantlijn en dan word daar lyk my oorgebars daar. Dis die skeidsregter wat sê dis 'n drie, ons sal net moet sien wie daar gaan opstaan met die bal. Maar dit was baie goed gedoen, ongelukkig daar vir Wonderboom, daar so van die afskop af. En dit is 'n groot fout om te maak so vroeg in die wedstrijd. Ja, Dion, Eldorein wat vroeg in die wedstrijd hulle stempel afdruk en vinnige 5 punte binnen 'n minuut en Eldorein wat reeds achter die doellijn gaan keier, en dan is die loskakel, wat nou gaan palen toe korrel, Shane Bolton. Ja, beslis nie die ideale begin vir Wonderboom daar nie, daar so met die son ook nou, wat so byna bekend hulle ook kan wees nou, dit is nou omtrent al amper hier so 11-12 kant, maar nie te min, dit is een afskop wat jy moes benut het, ongelukkig het dit nie gedoen nie, en is uitgebuit daar deur Eldorein. En dan is het net nog 2 punte wat al bygevoeg kan word. Die van die kantlijn af is een moeilike doelskop. Moeilike doelskop, onsuksesvol daar, maar niet te min. Dit is die Hoërskool Eldorein wat eerste bloedryk hier in die versekerbeker. Hier op die thuisveld van die Hoërskool John Foster Technies hier in Pretoria moet. Spelers wat net wacht vir die bal. Ja, dit is Wonderboom, hulle sal dadelik wil toeslaan. Deur die jare beide van hierdie skole al verskeie spelers opgelewer wat provinsiale rugby gespeel het. Dit is 'n goed afgeskop daar, dit lyk soos die heel agter daar, Jacques van der Merwe vir Wonderboom. Bly. Bal wat lekker in die lig hang, het dan weggebreek daar so deur Eldorein. Kyk, tackle only. Nou sit daar Kalis wat die bal kan kry, ingedra, maar afgeneem daar so deur Wonderboom. Goed gedoen daar deur die Wonderboomers, nou gaan die bal hier deur die agterlyn, pragtige reguit gemaak hier so deur
lyk vir my daar of dit Cyrus Jellyman kan wees. Tackle only. Nou is dit Christian Brits vir die bal kan indra daar. Tackle weg. Bal staan. Weer is dit Christian Brits gaan hy die bal daar kan uitgrawe. Ja, inderdaad, nou is dit daarna Marchand toe. Tackle weg. Maar hy loop vir hom vas daar in hardnekkige verdediging. Bly staan. Hier is bly staan. Wees het Brits, nou soek hy aansluiting. Ingesnijd daar hier die jongste Jacques van de Merwe. Verwonderboom, ongelukkig die bal verloor. Ja, goeie geleentheid hier gewees vir Verwonderboom. En ongelukkig net die hande wat hulle teleerstel. En kans vir Eldorein om uit hulle eie gebied uit te kom. Ja, het gaan die eerste skram van die wedstrijd wees. Dit is natuurlijk altijd interessant dan vir die fynproewer. Sal sien dalk wie daar die sielkundige voorsprong gekry daar so met die eerste skram. Dit is die man hier van Eldorein wat aansienlik 'n groter agtal het as Wonderboom. Set. Weer het die skeidsregter wat die spelers mooi beduie daarvoor. Crouch. Dit kan verzorg dat hierdie skrams foutloos gaan verloop vanmiddag. Set, staan nou. Ja, Kalitz, die sal die bal kan ingooi. Bly. Die skram daar weggebreek, dan was so deur die groot agste man, Reinou Kotzke vir Eldorein. Hy hou so paar van die manne van Wonderboom besig, dan is het weer Kalitz wat bykom. Prachtig, hier so die kant toe, daai kant toe, kyk na die ondersteunende spel daar van Eldorein. Deel aan die kantlijn, maar nou binnenkant aan die halfgebied van Wonderboom en nog steeds is het Eldorein op die voorvoet. Weer as Kalitz by daar, kan hy vir hom uitgrawe. Ja, inderdaad kry hy drale vir hom daar in. Bal nou ingedra daar, dit lyk of het Dalktori Maritz is. Hy stamp een man na ander uit die pad, hy nou binnenkant aan die kwartgebied. Is Kalitz weer by, opgepik daar, kan hy die bal wegkry. Nee, daar is onkant gespeeld daar so deur Wonderboom. Maar dit is Eldorein wat makkelijk daar een brees geslaan het aan die verdediging van die van Wonderboom, van een getikskoppie geneem, die teel aan die kantlijn, die spiekie spasie, gaan hulle daar oorduik, ja, die tweede drie van die kragmeting, en dis die gevaarligte wat baie vroeg nou begin flikker, hier so vir Wonderboom, lyk dalk of hy die rechtervleel kan wees, Dylan Lawless. Ja, die ons die nommer wel mooi kan sien nie, maar het lyk inderdaad so. En soos jy genoem het, binnen die eerste 6 minute reeds Eldorein wat 2 keer agter die doelijn gaan kuier het. En weer eens een relatiewe skynskop hier wat wag op die loskakel Shane Bolton. Ons sien hy definitief die voet, maar gaan hy die rigting hê hierdie keer. Ja, Bolton wat gewys het dat hy soos al die Boltons ook baie spoed het. Alreeds in die kragmeting daar van diep af aangeval. Hier van die kantlijn is uitstekende skop, is een prachtskop trouwens daar so van Bolton, wat nog 2 punte bijvoeg, en nou in die japtrap na 6 minute, is het die manne van Eldorein wat voorloop met 12 punte teenoor 0. Ja, Wonderboom sal wat wil seker maak van hierdie afskop, wat hulle die bal probeer terugwen, en hierdie achterstand van 12 punte. Ja, dit is Marcian Henning, kaptein uit, bykie kan jy uiteraard gehou daar. Ons kan sien daar so, skop diep af, bal nie baie goed opgevolg daar so deur Wonderboom nie, en hulle gaan ver teruggejaag word daar so. As hulle daai bal kan oppik, so 2-3 van hulle doellijn af, ek weet nie van hom van uitskop nie, ons sal nou moet sien. Nee, hy is nie uit nie, geleentheid weer hier so vir Eldorein, nou op die voorvoet, regheid gemaakt daar so. Prachtig daar, dit lyk ook vir my of het Roan Kotze is, nog steeds die kant toe, daai kant toe, en die gaan weer 3 kom. Hier gaan weer 3 kom, en dit van een swak skop af, maar dit was nou 2-3 in 2 minute, en Johan, dit voorspel niks goeds vir die span van Wonderboom nie. Ja, nee, die ons kan sien Eldorein wat glad nie gaan terugstaan vir die span van Wonderboom nie, en die bal lekker lig gee, en ek kan sien ons baie spoed en vaardighede aan die kant van Eldorein, en dit definitief gevaarligte vir die span van Wonderboom. Ja, dit is 17-0. Nou in slechts 7,5 minute speeltijd. Ja, het lyk sy
buitencenter dan Rian Burger wat oorgeduik het vir daardie drie. Ja, Rian Burger dan was ook gewys hoe gevaarlik hy met bal in die hand is. Maar nietemin, ons aandag is hierso by Shane Bolton. So 2 minute terug, skop hierso in dieselfde posisie met absolute gemak hier deur die mikke gejaag, gaan hy dit weer reg kry. Die keer ongelukkig net regs verby. Maar een uitstekende begin hierso deur Eldorein. Ja, Dion, vroeg in die wedstrijd die wind wat uit die seile van Wonderboom gehaal is. Met 3 skitterende drieën. En 8 minute verstreek in hierdie wedstrijd reed 17 punte teenoor 0. Sal Wonderboom voel dat hulle so gauw as moontlik moet punt op die telbord sit. Ja, Wonderboom sal baie vinnig daai rekening van hulle wil oopmaak. Tussen is dit Marchand Henning so vlak afgeskop, maar prachtig uit die lucht uitgeplik daar so deur Eldorein. Wat na geoliede machine lyk op hierdie stadium. Ongelukkig daai aangee wat vir hulle verlore gaan. Maar nou die eerste keer in die wedstrijd, wat nou so 9 minute oud is, vir Wonderboom. Om hier binnen kan die halfgebied van Eldorein bietjie kamp op te slaan. Ja, gulde geleentheid vir Wonderboom nou. Goeie aanvalspositie. En ek gaan voorspel dat hulle die bal definitief vir die achterlijn gaan voer. Ja, dit is al Nico Kutsie, daar in ons 7 flank van hulle. Hy is baie woelig, ons sal hom bietjie graag in aksie wil sien. Ja, so ek hulle buitencenter, die rest is Klaassen. Crouch. Nine. Set. Brits die kan hom inrol. Goeie skram deur Eldorein, maar die skeidsregter wat besluit is, daar was ingeskram daarso. En dadelik is dit skramskakel daar Christian Brits wat vir die skeidsregter wys ons gaan nie paal toe nie. Ja, Dion, die span van Wonderboom wat definitief positieve rugby gaan moet speel om te kyk of hulle daai agterstand kan uitwis. Ja, ons sal sien hoe dit met hulle hier in die lijnstaande gaan. Dit is Willem Kleinhans, sal hy sy springers kan vind daar so. Ja, vind hulle baie goed gedoen hier so deur Wonderboom. Nou kan die bal terug gaan daar so na Brits toe. Nou sit nou Henning toe, word daar reguit gemaak en deurgedruik daar so. Prachtige drie daar deur Wonderboom, wat hulle rekening open met die uitstekende drie. En wys dat hulle ook baie gevaarlik is. Net sien daar so of dit Dalkum Erastus Klaasens was die buitencenter of Dalkum Cyrus Jelleman. Ja, Dion, skitterend regheid gemaak daar so deur die span van Wonderboom. En ongelukkig vir die span van Eldorein se verdediging wat nie skerp genoeg was nie. En nog 2 punte wat bygevoeg word. Ja, nog 2 punte wat bygevoeg word. Het lyk of het Christian Brits is wat die skopwerk behartig. Nee, liever die skopwerk wat al behartig word deur Roan de Pree. Dit is daai oopkant flank, die bal die achter hier so in die span van die Hoërskool Wonderboom, pardon daar. Maar dit is die span van Wonderboom wat hulle rekening oopmaak, 17-7. Weer is daar afskop so, piekie wil hulle staan vir mekaar en kyk, dis die manne daar van Wonderboom, dan hulle is onder druk. Rak! Die spelers al die bal baie goed daar beskerm daar, geleentheid geef vir Christian Brits, om die bal te kan uitskop. Kom voor een dag met een goeie skop daar so. Ja, baie goeie verlichtingskop daar deur Wonderboom. Maar nie te min, het is steeds Eldorein hier wat kamp opslaan hier in die gebied van Wonderboom. En weer in sy aanvallende lijn staan. Ja, prachtig uit die lig uitgeplik. Hier kom Eldorein weer, gaan hulle daai groot voorspelers ook ingebruik. Nee, hulle gaan hulle gevaarlike agterlyn gebruik. Hier is baie spoed hier so. Pas is fijn. Al prachtig daar ingedra, daar reguit gemaak nog steeds is dit Eldorein. Dit lyk of dit Roan Botha kan wees. Weer gaan hulle die bal kry, nou sit Erik Kalitz. Los nou. Wees Kalitz by, verander bietjie rigting, hier teen aan die kantlyn, daar na die groot loskop sit Tori Maritz toe. En wie gaan daar oor Baars, hier kom nog 'n drie, daar is nog 'n drie, dit lyk dalk
of het Dylan Lawless kan wees. Ja, Dion, die achterlijn van Eldorein wat baie gevaarlijk is in die beginstadium van hierdie wedstrijd. En is so definitief die span van Wonderboom wat hulle keer gaan moet ken achterlangs. Nee, dit was een achter Malvin Petersen wat al oorgeduik het daar, die man met die nummer 15 op die wit trui. So bietjie moeilik daar met die wit nommers op die wit truie om die spelers daar te identificeer, maar nietemin, dit is Petersen wat oorgeduik het daar. En soos Johan Pretorius terecht hier langs my sê, is dit Eldorein wat gewys het, die samenspel tussen voor en agterspelers, die is besonder goed. En daai agterlyn van hulle wat eenvoudig baie skoot en baie krag het. Dis die 4-3 van die kragmeting, Johan, is my wiskunde my nie in die steek gaan laat nie, of liewers vir Eldorein. Ja, inderdaad, so reeds binne 14 minute reeds 4-3 vir die span van Eldorein. En reeds die vierde poging hier van die losskakel Shane Bolton, slegs met daai enkele doelskop geslaag. Bolton hier van die kant af, hierdie een ongelukkig ook rechts verby daar. Maar op hierdie stadium is dit Eldorein wat die gitaar slaan, hier so by die hoërskool ATS John Foster. Lyk nou baie, baie goeie afgerigte span hier so. Het is een afgeskopie so deur kaptein Henning van Wonderboom. Hierdie keer die bal wat daar van die afskop af lospad, afgeneem daar deur Wonderboom. Uit er weg! Advantage. Ja, dan Wonderboom maar die geleentheid gaan kry om die bal in die vaste skram te gooi. En kom ons kyk wat agterlynspel kan hulle opdis. Maar weer eens Dion, hulle gaan eers die bal voor moet wen. Ja, dis baie waar, ek dink hulle afrigters, dit is nou Eldorein, Johan de Tooi en Dave du Plessis. Die sal dalk so'n bietjie versigtig wees, want ek dink dit gaan Wonderboom wees, wat gaan probeer om hierdie groot pakkie van hulle voete af te hardloop. Ja, dit is nou in theorie en praktijk ook nie altyd so makkelijk nie. Intussen is Skram wat heeltemal verkrimmel daar van die hoërskool Wonderboom. Dis 'n strafskop voordeel, bal opgepik daar so deur Reine Kotse. Hierdie groot agste man van Eldorein. Trek julle maar die contest uit. Ja, op hierdie stadium is dit Wonderboom wat swaar lewe daar voorlangs. Yes. Ons het Bolton wat weer gaan probeer verligting bring vir sy span en hy is 'n geweldige lang skop hierdie Dion. Ja, Johan, dis bietjie meer as verligting, dis 'n uitstekende skop daar. Want dis nou weer diep binnekant die kwart gebied. En tot dusver is dit daai lynstaande van hulle wat seepglad verloop. Yes. Dit is 'n haker daar. Reinhard Heymans. Baie sekuur aan die lynstaan gooi, hierdie keer die bal bemeester soos deur Gerard Lotter. Nou die res van die pak wat inwig daarso. Dit gaan keer kos hierso nog steeds op die voorvoet. Dis Eldorein wat hulle dan die bal verloor. Is agter toe sê die skeidsregter. Daar kan reggemaak word. Weer groepeer hulle. Kyk, los nou, los hom. Pak hom moet los. Ja, weer 'n strafskop wat gaan hulle nou maak. Dit is Kalitz wat die bal kry. Vinnige tikskoppie daar ingeneem, reguit gemaak deur Eldorein se manne oor hier, so die bal gaan net geskuif word. Dan sit lyk my Bolton wat so bietjie dalk te lank aan die bal vashou, maar nietemin, hy stel vir hom baie mooi beskikbaar. Nou weer ingedra deur Kalitz, reguit gemaak daarso en hier kom nog 'n 3. Hier kom nog 'n 3 daarso. Dit is die 5de 3 vir Eldorein. En ons sal nou sien as die man daar kan opstaan met daai swart en groen kopskerm. Ja, die hond lyk vir my na 'n Roan Boot daar die nommer 5 slot. Sal dit nou seker maak. Ja, maar dit is Eldorein op hierdie stadium net te veel skiet goed vir die hoërskool Wonderboom. 27-7. Maar dit is daai ondersteunende spel van hulle wat werklik waar op hierdie stadium kwiksilwer is. Ja, definitief Dion. Eldorein wat die spel lekker vinnig maak en op die stadium Wonderboom wat net nie by die pas kan byhou nie. Ja, Bolton ook hierdie sy maklikste skop dalk van die dag, 'n man wat op hierdie stadium baie oefening kry. En hierdie een jou werklik waar ook regs verby. Maar nog steeds 'n voorsprong van 20 punte. En dit nog met
'n goeie 18 minute speeltyd oor, so 17.5 minute speeltyd wat oorbly. Ja, Dion, ek dink Johan de Tooy en Dave Du Plessis, die africhters van Helderheim, sal baie tevrede wees met die eerste 18 minute. Nee, maar beslis so, dit was omtrent die volmaakte begin van hulle gewees, afgeskop weer dan sal deur Wonderboom is Henning. Weer word dan net ingedryf na vorentoe, gebruik daai bobene, daai sterk bobene van hulle, dryf vorentoe, nou oor die bal daar in die hand gekry deur Bolte, nou deur hierdie giftige agterlyn van hulle. Maar dis 'n skeidsregter wat daar 'n oortreding bemerk, daar was 'n vorentoe aangegee gewees. Ja, die ons het in die begin van die wedstryd gepraat van die grootte van hierdie spelers, ons kan daar sien die nummer 3 van Helderheim, Shaul Bester. Ja, Shaul Bester, 'n groot eenheid. Hy is anker nou in die skram. En hy saam met Tori Marits, 'n gedigte voor hy wat hulle uitmaak. Wat nie maklik hulle gelyke het hier so in Pretoria op die oomblik nie. Tussen is dit weer die bal wat onder geweldige druk gekry word daar so deur Christian Brugmaier, kry vir hom mooi uit, weer reg gemaak daar so deur Wonderboom. Hulle het al reeds 1-2-3 gedruk daar. Hierdie keer by die agterlyn af is al ondersteuning hier so lekker spoed hier, sommer ongelukkig is die skeidsregter wat sê daai aangee en daarna moet lyk net wel wie dit was daar, so dit kon dalk dan gewees het na Raymond Kara, die was vorentoe. Ja, die afronding daar aan die kant van Wonderboom wat nie vir hulle uitwerk nie. En weer eens geleentheid dan vir die span van Helderheim om verligting te bring. Ons kan ook sien dat Helderheim se voorspelers definitief die voordeel geniet aan die vaste skrams. Ja, daar het hulle beslis die oorhand daarso in die vaste fasette van die spel, hulle lynstaan spel tot dusver, die was ook baie goed gewees. En dit is skramskakel Kalitz wat bal jaar agter hierdie wend pak tot dusver, hy gaan weer 'n bal kry op die voorvoet. Kyk al daai tyd daarso wat Shane Bolton het. Ongelukkig het sy oogpin die bal weer af van sy voet afskil. En dan ongelukkig laat die lyn staan, is dit 'n Wonderboom wat ook nou daar die bal verloor. Die lyn staan was verby, yes? Ja, hy was beter. Hy is my show. Ja, myns en sien sal een Wonderboom hierdie spel so vinnig as moontlik moet probeer maak. Kan jy reg verskuif? Skuif uit hierdie kant vir my asseblief. Ja, met 15 minute se speeltyd wat oorbly in hierdie eerste helfte en reeds 20 punte agter, sal Wonderboom voel dat hulle geleenthede gaan moet beter benut as hulle in die 22 gebied kom van Helderheim. Bine. Stop. Set. Stop. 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 Kalitz vir daai bal kan inrol, weggebreek daarso deur hom. Helderheim nog steeds weer vorentoe, nou weer terug so byna daarna Kalitz toe. Nou gaan Kalitz hom oppik. Weer kom hulle met hierdie agterlyn die teen aan die kantlyn. Ontwyk een man pragtig daar, goed gelak daarso deur hom. Is dit Christian Brits David met daai skaapvang daarso. In die linkervleuel van Helderheim daarso Marcel Venter. En daar by die enkels beet kry, anders was dit groot moeilikheid gewees daarso vir Wonderboom. Ja nee Dion, ek moet sê die baie spoed in die agterlyn van Helderheim is hy nie om die enkels beet gekry was nie, dink ek was dit definitief nog 5 punte. Klein ons. Lyk dit of die bal dalk afgeneem is hier so deur Helderheim. Is dit? Hulle gaan vir hom op te wys ook dat hulle net nie net kan hardloop nie, maar ook op kan tel, net bal oppik en kan vorentoe dryf nog steeds daarso. Dryf hulle vorentoe, dit is Tori Marits, die groot loskopstut. Nou ingedra daarso deur sy voorry man Shaul Bester, die vaskopstut. En kyk net daarso daai samespel daar tussen die groot voorspelers. As die bal nou gaan uitkom by Kalitz, weer bring hulle daai groot voorspelers van hulle in spel. Ja, die assistent skeidsregter wat die skeidsregter net nader. Ja, hy vra vir hom, ek wil net kyk of daar dalk 'n dubbel beweging was, andersins gaan ek die 3 toeken en dis wat hy inderdaad gaan doen. Aan sy bevestiging kry daar van die assistent skeidsregter is dit 'n nog 'n 3 daarso. En dit lyk dalk of daai 3 agter die naam geskryf kan word van Tori Marits.
Maar intussen is die telling wat net rek en rek. Dit is nou al 32-7. En dit met een volle 12 minuten speeltijd wat nog oorblij. Ja, nee, Dion. Ideale hardloop rugby toestanden hier so vandag by die Hoërskool ATS John Foster. So geen rede vir die spelers om nie die bal rond te gooi nie. Nee, perfekte toestanden inderdaad. Also, hierdie keer lyk my gaan die skopwerk nou daar so oorgegee word aan Marcel Venter. Die twee punte kan bijvoeg. Ja, sy uitstekende skop, baie goeie skop daarso. Deur Venter is nog twee punte by. Ja, die ons kan sien die mense begin nou instroom vir die groot ene net hierna. Ja, hierna is vir die groot wedstryd. Dit is die Davy, dit is die ATS John Foster, die tuisspan wat natuurlik hulle lippe aflek na vir Centurion. Tussen kyk jy nou in die lug uitgepluk hier so deur Eldo Rein wat nou alles met spoed en krag doen. Stel vir hom baie mooi beskikbaar daar so is Kalitz daarby. Kalitz is al by nou ingedra daar so deur die rens van die voorspelers wees Kalitz by hom skoon te maak. Nou sit nou Bolton toe hy trap vas aan na die oorkant toe so voet aangee. Gaan dit vir hom werk? Inderdaad gaan dit vir hom werk. Maar ongelukkig daar so lyk vir my is dit Dylan Lawless wat sy oog so bietjie van die bal af vat. Dit was 'n baie goeie idee gewees. Daar deur Shane Bolton. Ja, die skeidsregter wat die opsie gee aan Wonderboom, verkies hulle die vaste skram of dan die lyn staan en het lyk vir my dat die kaptein wel aangedui dat hulle die vaste skram gaan gebruik. Wat vir my baie interessante keuse is, aangesien Eldorein se voorspelers definitief die oorhand het in hierdie vaste skrams. Ja, dis meer 'n vreemde keuse myns insiens, maar nietemin. Daar sal die bal ingerol kan word nou. Set. Deur Wonderboom, Christian Brits. Weer is daai skram van hulle wat totaal disintegreer. Brits gaan vir hom kry maar onder geweldige druk. Nou moet daar regheid gemaak word deur Wonderboom. Ek moet sê hierdie buitesenter van hulle Erastus Klaas en die lyk baie gevaarlik met bal in hand. Dan ongelukkig bietjie slordig gespel nou deur Wonderboom. Maar hulle is onder geweldige druk hier van hierdie uitstekende verdediging deur Eldo Rein. Los nou, los, los, los. Dankie, bly, terug. Bly los my speech, my speech. Ja, kyk na die verdediging van Eldo Rein hardnekkig. Kyk, tackle. Dankie, bly. Wonderboom wat nog nie oor die voordeellijn is nie. Nou sit Henning, wat besluit genoeg is genoeg. Kom, ek skop maar die bal veld af. Dit gaan ook nie heeltemal vir my uitwerk nie, maar dalk in die hande gekry. Nou is dit deur Eldo Rein, dit kan Venter wees, prachtig daar so uit die duikslag die bal aangegee. Ja, en dan is die skeidsregter van Siri, die bal is afgeseel. Gelukkig daar vir die kant, aan die kant van Wonderboom, wat kan verligting vir hulle self bring, uit hulle eie halfgebied uit kry. Ja, op hierdie stadium Wonderboom wat Eldo Rein net te veel spasie gee. Daai bal ook nie uitgeskop nie, teruggeklap daar deur Venter. Wie kom hulle, dit is 'n aanval na aanval wat hulle loods en dit is Wonderboom wat duitslag na duitslag moet uitvoer. Nou vorentoe gedra weer hierdie vaskop stit. Die is 'n Shaul Bester, 'n man wat baie prominent is hier met bal in die hand. Hier langs die agterlyn af daar, so is daar geleentheid. Voort. Kom terug, nommer 4, last man's feet. Nee, daar is nie, die skeidsregter sê dit was vorentoe, maar daar is nog strafskop voordeel. Nommer 4, last man's feet. Ja, die nommer 4 daar van Wonderboom, Roan Labuschagne, wat ontkant was. En daarom die strafskop dan vir Eldo Rein. En weer eens geleentheid vir hulle om uit hulle eie halfgebied uit te kom. Loskakel daar Shane Bolton wat seker maak dat hy die kantlyn gaan vind. Ja, goeie skop daar deur Bolton. Kyk my nommers geel. Geleentheid daar vir Reinhard Heymans om daai bal in te gooi. Hierdie keer daar agter in die lyn staan. Nou weer daar so is dit 'n Kalitz.
Nou weer ingesnij daar so deur Aldo Rein wat hulle spel baie goed afwissel op die oomblik. Bolton dra vir hom in, hy word goed gesnij daar so deur Wonderboom. Is ek Klaasen. Maar weer kry hulle van kry baie besit hier so op die voorvoet. Dit is nou Aldo Rein. Tackle. Tackle only. Kyk nou ons steen spel pikkie bal op, draai vorentoe. Nou weer loskopste na Tori Marits. Kaal het wat die bal gaan uitkry, vinnig deur die hande. Nommer 14. Weer gaan Wonderboom gestraf word vir 'n kant spel. Hier keer die regter vleuel van Wonderboom, Cyrus Gilleman, wat om kant was. En dan weer eens Aldo Rein wat die kantlijn gaan opsoek. Ja, hierdie keer skramskakel Kalits. Wat die verantwoordelikheid op sy skouers neem en daai bal uit nikkers vir 5 tree van die doellyn af. Gaan nou agter in die lyn staan, goed bemeester daar so. Bal verloor daar ongelukkig daar vir Aldo Rein. Ja, so iets wat slordig daar aan die kant van Aldo Rein. Baie goeie geleentheid wat hulle hier deur hulle vingers laat glip. En span van Wonderboom wat dan die geleentheid gaan kry om die bal in hierdie vaste skram in te gooi en dan ook te kyk of hulle kan verligting bring. Ja, partykeer is dit hierdie variasies in die lyn staan te veel tuinlantjies. Wat die span kos. Crouch. Set. Bind. Stop. Set. Stop. Steady. Stop. Wat ek soek julle steady asseblief. Ja, dis Wonderboom wat so bietjie klaar aan sê, maar dit is Aldo Rein wat so bietjie voor die tyd begin skram. Crouch. Bind. Sit. Kyk, voorry, voorry. Nou ja, nou is die skeieregter wat eers gaan praat met die voorrye. Spanne soms ek gaan nie reels veel of duidelik, julle ken die reels. Doen julle werk wat julle veronderstel is om te doen. Ons werk hard. Spanne simpels bly binne die reels. Ek werk vir my regheid vorentoe, dis al wat ek soek. Wag tot die bal in is, dan begin die kontes eers. Het ons mekaar. Dankie. Ja, hopelik het almal mekaar nou. Dis baie duidelik wat die skeieregter daar te sê gehad. Dit is Wonderboom nog steeds hier onder druk hier so. Bind. Set. Stop. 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 Bly, bly, bly. Ek het 'n beter skram na die Wonderboom Brits gaan vir hom kry. 'N Bietjie wild weggegooi oor die doodlyn. Was in die tackle uit vir die tackle gegaan. Dis gons. Dis. Mooi geluister, ons op net vanaf weer. Maar as aangeslaan daar in die proses daar so deur die hoërskool Aldo Rein. So weer geleentheid daar vir Wonderboom. Sorry. Te kyk of hulle dalk hier uit hulle eie kwartgebied kan kom. Fine. Set. Kry steady. Stop. Stop. Hy het gegly. Hy's gegly. Fine. Skeieregter wat daar kyk na die veiligheid van die spelers en onmiddellik die skram opbreek voor hulle in duie stort. Ons hou klaar speel again. Crouch. Set. Bind. Set. Kyk. Hier geleentheid vir Brits. Wees hulle skram onder geweldige druk, maar hierdie keer dink ek gaan die skeieregter vir Aldo Rein skof. Ja, inderdaad, hulle het omgestap. Loop om. Daai kant is dit. Ander kant. Baie goeie verligtingskop hier deur Wonderboom. En hulle gaan ook die bal kan ingooi in hierdie lyn staan. Ja, die skuldige daar was die vaskop dit Saul Bester. Kortlyn staan hierdie keer geroep hier so deur Wonderboom. Ongelukkig oor die lyn staan gegooi. Bal in die hande gekry nou deur Aldo Rein. Dan aan die kant en aan die oorkant van die veld. Mooi, mooi deur die hande hierso. Nou breek hulle binne en toe nog steeds Aldo Rein.
Speel die voor een vriend nog. Los, los. Aangeslaan, Wonderboom kan hem afnemen. Voor hem voorbij. Christian Brits besluit dan die achter die loskram van Ekkiebal net uitskop. Nog so 3 minuten speeltijd wat oorblij. En dit is Eldorijn wat gemakkelijk voorloop, 34-7. Ja, Eldorijn wat een beetje die voet van die petrol afgehaal het. Wat julle nommer? En wat vir Wonderboom geleentheid kan gee om terug te kom in die wedstrijd. 5. Prachtig weer al word die bal bemeester deur Botha. Maar die skeidsregter sê daar is met die buitenskouer gevang. Dan word daar so 'n bietjie skeef ingegooi. Ja, die foute wat nou inkruip hier aan albei kante. En Eldorijn wat baie teleurgesteld sal voel. Dat hulle hierdie geleenthede van hulle dalk beter kan gebruik. Ja, die laaste 5 minute Eldorijn wat ook baie foute gemaak het, heeltemal terug Johan. Elementaire foute, hulle sal dit wel uitskakel en ek dink Johan de Tooi en Dave Du Plessis die sal iets te sê daaroor. Hier teen rusttijd. Dan sit weer Britsies onder geweldige druk daar, so laat die bal afgeneem nou deur Eldorijn. Bas uit. Opgepak nou daar is dit Tori Marits wat die bal kan indra daar so. En dan die bal mooi afgeneem daar, so dit lyk my dalk of dit Roan de Pree kon wees vir Wonderboom. As die bal nou uitkom. Bly stop, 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 stop. Okay, speel. Dan die bal nie uitgeskop nie. Goed teruggeval daar so deur Eldorijn. Nou maak hulle reg uit. Uitstekende loopie, 'n kragloopie. Verloor. Kaal het die bal nou gaan kry daar so. Dan gebruik hulle hier's manne oor. Hulle moet die bal net nou skuif. Hier kom moeilikheid. Hier kom groot moeilikheid en hier's nog 'n 3. Dis 'n pragt 3. Dit is dankie 3 van die wedstrijd en dankie 3 van die dag tot dusver. Maar uitstekend daar gedoen deur die hoërskool Eldorijn. Hulle het die bal baie mooi geskuif daar. En werkelijk waar wat indrukwekkend was, is dat die rest van die spelers die verdediger getrek het en telke male die ondersteunende speler in een beter positie geplaas het. Inderdaad, so Dion, die bal wat lekker skuif deur die hande en met die spoed wat Eldorijn in die achterlijn het, is al definitief nie keer nie. Ja, dit kan ook Marvin Petersen wees wat daar deur gedraf het, nie seker nie. Dit is ook die rusttydsirene wat daar in die agtergrond afgaan. Dit is die eerste helft wat in totaliteit oorheers is deur die hoërskool Eldorijn. Dit is 'n groot voorsprong, 39-7 met 'n doelskop wat wag hierso. So dit gaan dalk 'n moeilike rusttyd praatjie wees daar vir die afrigters van Wonderboom. Dit is meneer Jimmy van Rensburg en Charles Schmal. Tussen lyk dit is dit Venter, Marcel Venter met die regter voor die vorige poging was baie goed gewees. Hierdie is 'n bietjie windskeef, maar dit gaan nie saak maak nie op hierdie stadium van die geveg nie, want dit is die eerste span van die hoërskool Eldorijn wat gemakkelijk voorloop met 39 punte teenoor 7. Dit was 'n geweldige aanslag hier gewees van die manne met die wit truie. En op hierdie stadium vir Wonderboom eenvoudig totaal oor skadu. As die manne nou so 'n bietjie gaan water drink en die afrigters dalk so 'n bietjie gaan praat daar met die manne. Ek dink as iemand duiwels advokaat wil speel, dan Eldorijn se afrigter sê, kerels, kom ons hou dit net daar. En wat 'n opwindende eerste helfte hier by die Verseker Beker. Die manne van Eldorijn wat domineer in alle aspekte van hierdie wedstryd. Die telling op die oomblik 39-7 in die guns van Eldorijn. Ons gesels hierso met Jacques van der Merwe. Jacques, wat gaan julle manne doen om terug te kom in hierdie tweede helfte? Ag, ek dink ons speel maar meestal teen onsself en dan ons hom net ons kop met hoog hou en net aan hard werk en soos ons span ken, ons speel altyd net tot die einde, so ons ding maar net aan hard werk tot die einde. Jack, in die begin van die eerste helfte, jy het 'n pragtige 3 gedruk. Gaan ons meer van dit sien nou in die tweede helfte? Ons gaan ons bes draai, ja. Ons sal maar kyk of die beweging weet en hulle sal werk. Maar hulle lees ons nou baie mooi, so ons sal maar net kyk, ja. Daar is hy, Jack, sterkte met die tweede helfte. Ja, dankie. Daar is hy, die manne van Wonderboom wat nou 'n berg het om te klim hier in die tweede helfte. Hoop jy daar by die huis is gereed vir 'n opwindende enetjie. Voor ons oorskakel na ons kommentaar gesels ons weer hier met Werner Swanepoel. Werner,
Man, die mannen van Eldorein spelen een ongelooflijke wedstrijd, nee? Ja, nee, 39-7, dit is een groot berg. Ons is hier mooi berg hier om ons, maar dit gaan een groot poging van Wonderboom ver om terug te komen hier in die tweede helft. Maar hoed af voor die mannen van Eldorein, die tempo waarteen hulle speel, hulle balretentie is goed. 9-10 beheer die wedstrijd baie goed en dan in heel achter Marvin Pietersen, hy lyk elke keer gevaarlik as hy die bal kry. So ongelukkig Wonderboom nie baie van die bal gesien nie, hulle moet die hele tijd verdedig. En as hulle so gaan aanhou in die tweede helft, kan hierdie groot telling word in Eldorein se guns. Werner, die manne van Eldorein wat in alle aspekte van die wedstrijd domineer, denk jy as hierdie manne so aangaan in die tweede helft, denk jy Wonderboom kan enigszins terugkom? Ja, soos ek sê, ek dink amper nie so nie. Jy weet, die tempo van die Eldorein manne is net so goed. En as jy tempo het, ewe skielik kan die verdedigingslyne nie organiseer nie en dan sal baie gate. Die agterste driehoek van Eldorein lyk baie goed en ek dink ons gaan paar goeie loopies van hulle sien in die tweede helft. Werner, wat ek geniet het van die manne van Eldorein, hulle speel met 'n selfvertroue. Hulle is op die oomblik nou met die telling van 39-7 hulle hardloop om van enige plek van die veld af. Ja, definitief. Ek het nou gesien hier toe die musiek speel lekker hier by die Verseker Beker. Die atmosfeer is goed en ek het so paar van daai groot manne gesien wat so paar danspassies uitgevoer het. So ja, die selfvertroue is daar, maar ons ken ook rugby. Jy weet, almal moet die harde werk eers doen voor jy kan buite toe gaan en baie keer wat gebeur, spelers dink elke ou kan 'n 3 gaan druk en dan raak het bietjie los. So ons hoop Eldorein kan hy struktuur hou wat hulle gehad het in die eerste helfte en dan gaan ek, soos ek sê, gaan ek groot berg wees om te klim vir Wonderboom. Werner, laastens, die sonnetjie kom nou uit, dit bak nou bietjie, dink jy dit gaan 'n invloed op die wedstrijd hê? Nee, ek dink het raak net al hoe lekkerder, die manne se spiere raak al hoe losser, dis 'n heerlike wintersdag hier in Pretoria, so die manne gaan nie te moeg word met hierdie sonnetjie nie, maar vir die toeskouers en die kindertjies wat hier is, is dit lekker dat hulle dan die baadjies kan uittrek. Werner, dankie vir jou tyd, dit is altyd lekker om jou te gesels. Vir jou daar by die huis, ek hoop jy is gereed vir 'n opwindende tweede helfte hier by die Verseker Beker. Ja, hartelijk welkom terug hier so by my, Dion Skuman, Johan Pretorius, hier by die hoërskool ATS John Foster hier so in Pretoria. Dit is rustyd gewees hier so in die kragmeting tussen die eerste spanne van Eldorein en Wonderboom, met Eldorein wat gemakkelijk voorloop 39-7. En ons maak nou gereed hier vir die tweede helfte. Dit is nog 35 minute oor van topklas hoërskool en rugby hier in die makroliga van die Verseker Beker. En dan net hierna is dit die hoofwedstrijd van die dag tussen die tuisspan ATS John Foster teen Centurion. Ja, Dion, lekker hardloop rugby wat ons vandag sien hierso. En soos jy gesê het, Eldorein wat reeds 'n lekker voorsprong geniet. 39-7. Ja, ons sal moet sien wat Wonderboom nou kan doen. As jy agter daar so Jacques van der Merwe spel kan hervat in die tweede helfte. Weer die bal uit die lug uit geplak daar so deur Eldorein, en kyk net daar so, daar het nou speler op elke speler se rug, daar die baldraer wat verseker is van 'n ondersteunende speler, waar daar is om die bal verder te vat, daar wat hulle die bal daar verloor, in die kontak, goed afgeneem, daar so deur Wonderboom, en dan sit nou Christian Brits vir die bal in die hande gaan kry, terug na Henning toe, hy gaan die bal net veld afsit, om die uitskop nie teruggeval daar so, lyk of het Marcel Venter is, draap hy weer vas, en op sy beurt gaan hy voor in dag kom met 'n baie, baie goeie skop daar. So, dis Eldorein wat in die eerste helfte hierdie agterlijn van hulle telke male gebruik het,
ook dan daai longstreeu van hulle om daar oor die voordeellyn te kom. Willem Kleinhans. Hierdie bal ook so bietjie slordig daar, maar goed gedoen daar deur skramskakel Brits daar vir Wonderboom. Ja, los, los, drie los. Dankie. Nou is die vaskop sit daar Andrei Nolte wat sy lyf met skramskakel hou. Voordeel daarso vir die manne van Wonderboom weggebreek daarso deur die eindste Andrei Nolte. Weer ingedra daarso deur die voorspelers daar. Van Wonderboom. Dis Brits nou kom by kom, hy kan hom vir hom uitslinger daar na Marchand toe. By die agterlyn af daarso, hulle lyk baie goed hierdie keer, baie belovend daarso vir Hoërskool Wonderboom. En die skeidsregter beslis geen voordeel nie, hy gaan op hulle terugbring vir daai strafskop. Ja, die speler daar van Eldorein wat van die kant af ingekom het. Van die kant af in. Ja, dan gaan beslis nie paal toe geskop word deur die Hoërskool Wonderboom nie. Ja, nee, definitief. Die hulle gaan die kantlyn moet opsoek. En hulle in 'n posisie plaas waar hulle moontlike dryfmaal kan opsit en dan van daar af speel. Ja, ons het ook gesien daai twee stitte, Johan Eysel en Andrei Nolte wat baie goed doen daar met die bal op dit neem en dan te dryf vorentoe. Ja, is reg. Dis dankie. Vorige lyn staan, dit was so bietjie slordig daar aan die kant van Wonderboom. Gaan klein aan sy springers vind die keer in die lyn staan, is 'n kort lyn staan ook. Agter in die lyn staan bal tog bemeester daarso deur Wonderboom. Lyk daar die vinnigste man was daar. Dit is Nico Kutse. Nou weer Brits vir die bal kry ingesny daar bietjie wild weggegooi. Bal verloor daar so ongelukkig deur Wonderboom. Penox. Ja, Wonderboom se hande wat hulle weer in die steek laat. So baie goeie aanvalsposisie gewees en ongelukkig net die hande daar van Wonderboom. Wat nie wil saamwerk vanmiddag nie. En nou weer eens geleentheid vir die span van Eldorein om hulle self uit hierdie gevaarsone uit te kry. Ja, as dit eers vir jou begin lol, dan lol dit vir jou baie erg. Bain. Set. Bly nie gebly. Kalits die kon vir hom ingooi weggebreek weer deur 8ste man Reino Kotse. Hy hou so 2-3 manne besig nog steeds daarso, dit kan dalk 'n Marits wees. Staan vir hom beskikbaar daar na Kalits. Bolton, ek dink dit gaan weer 'n strafskop wees, ons sal net moet sien bal agterna gesit. Nommer 13 last man's feet. Ja, en dan is het Klaas in die buitencenter. Hy word gestraf daar deur die skeidsregter as om dat hy ontkant was. Wat nou? Ja, dan die loskakel daar van Eldorein, Shane Bolton, lang regtervoet wat hy het. Ja, dis Eldorein weer op die aanval hierso binnekant die 22 nou van die Hoërskool Wonderboom. Tot dusver gaan dit baie goed daarso met hulle lynstaande. En dit is veral daar Roan Botha en Gerard Lotter wat baie goed doen. En dan ook is dit Reinhard Reymans se ingooi werk. Die was uitstekend geweest tot dusver. Hier is ook nie 'n uitsondering nie, die bal aan die ander gekry daar deur Kalits. Hier by die agterlyn af is dit los los. Shane Bolton stel van beskikbaar weer Kalits by. Vandag hier so deur die hande daar hier so die gevaarlike vleuel, dis dit Venter daar die linker vleuel hier teen aan die kant, hy min beweegruimte. Raak. Stel hy die bal baie mooi beskikbaar nou ingedra daar so deur Reino Kotse, ruk hy vir hom los en hier kom nog punte, die eerste punte hier so van die tweede helfte. Net moet sien of dit wel die 8ste man is. Nee, dis die nommer 7 flank. Dit is Franco van Wyk, die kaptein wat kan oorduik. Baie goed gedoen daar, so ook 'n groot kerel daar, baie sterk. Maar hy moes hard werk vir daai 3. Ja, Dion, weer eens die agterlyn van Eldorein waar die bal mooi deur die hande vat. Jy kan gaan gedoen met die toegang. Eldorein in 'n posisie plaas en dan die 3 te bewerkstellig vir dan die nommer 7 flank. Franco van Wyk en ook dan die kaptein. Ja, ons gaan ook net nou sien wie daai doelskop gaan waarneem of dit van Marcel Venter gaan wees of dalk Shane Bolton. Nee, dis weer Venter wat nader geroep word. Hy
man, ja, een man wat die bal nog zo op een orthodoxe wijze stel. Ja, en die laatste tijd om tijd te mors en jaag vir hom deur die paal en nog twee punten bij. Ja, die telling maar aan opskuif na 46 punten voor Eldorein. En daar is nog so 29, 28, 29 minuten oor in hierdie kragmeting. Ja, ik denk, ik sien seker hoe die skole hier werk, maar weet in die Vrystaat, sodra een span 50-0 voorloop, dan stop hulle mos daai wedstrijd baie keer. Maar baie keer met een sekere skool daar gebeur in Bloemfontein. Hening, hy kon spel hervat. Backwards! Weer krijg Eldorein om weer Basel weg nou. Tackle only! Tackle only! Sorry. Oor aan geer aan alle centers, die raai centers, dat ons sien het Rian Burger en Rowan Kotse. Dan die aangee wat verloor gaan. Ek kan wonder hoe hom dalk kapitaliseer op hierdie fout daarvan. Die hoërskool Eldorein. Aangedra daar so deur Johan Eysel. Use it. Voltage over. Skerp beweging hier by die achterlijn af. Baie goed gedoen nou so deur. Is dit Raymond Karam. Hy word oor die kantlijn uitgeboener daar. Ja, baie goeie verdediging daar aan die kant van Eldorein. Verseker dat hulle nie baie ruimte gee vir Wonderboom nie. Ja, dit is Hoërskool Wonderboom wat hulle so 'n bietjie skuldig maak daar aan om so 'n bietjie lateraal oor die veld te hardloop. En weer is dit daai voet aangee hierso van Eldorein gaan dit vir hulle werk, die bal wat so 'n bietjie wild wegspring. Toch is het Eldorein wat die bal in die hande gaan kry. Dit kan dalk Rian Burger wees. Tackle was eerst gemaak. Tackle het gevorm. Ja, en is die discipline van Wonderboom wat hulle ook nou lelik in die steek laat. Ja, dan is het Eldorein wat spel gaan plaas tot diep in die halfgebied van Wonderboom. En weer eens vir hulle self een goeie geleentheid die skep om punte te kan aanteken. Ja, hulle is verseker al van dat hulle lijnstaande baie goed is. As ek so skop, dan voel ek en, hulle sal daar al telke male die kwantlijn opsoek. Dit is die verstandhouding daar tussen Reinhard Heymans en sy springers wat besonder goed is vanmiddag. Hierdie koer ook nie uitsonder daar in die boot waar die bal kan bemeester. Kalitz. Bal kan skerp beweging daar so ingesny daar. Kalitz vanaf by nou verander hy rigting. So 'n bietjie staties nou, dit is die agterlyn daar van Hoërskool Eldorein. Gaan hulle die bal verloor. Los sy nek, mol. Voor het toe gebeur daar so deur Johan Eysel vir Wonderboom. Brits nou die bal kry. Voor hom verby. Reg het gemaak daar so Wonderboom as hulle daai aangee net kan weggee, maar goed gedoen daar op die grond. Daar so deur Franco van Wyk, kaptein van Eldorein. Verloor hy daai bal afgeneem nou weer deur Wonderboom. Nou kom die ondersteuners by, dryf so'n bietjie voor en toe. Geleentheid hier so prachtig hier teen aan die kant, klein daar vir Wonderboom is dit Raymond Kara. Hy soek net ondersteuning. Speel die voorbeeld, Sarah Entry 9. Strafskop voordeel, Jan Wonderboom. New advantage of side. Dan is dit prachtig daar Johan Eysel wat die man of twee daar die pad uit daar loop. Nou voor en toe gedra daar so deur Roan Lavaskag vir Wonderboom. Dit lyk baie beter vir hulle. Skien nog voordeel. Brits wat nou die rigting verander. Jy het 'n opsie. Okay, wil speel is fine. Vinnige tikskoppie geneem daar so deur Wonderboom dan binne toe en dan word daar oor geduik daar. Wat hulle Wonderboom so 'n bietjie die span daar van Eldorein aan die slaap vang. En wel verdiend gaan duik hulle oor. Daar so dit lyk vir my Nico Kutsie. Die nommer 7 flank wat gaan oorduik daar so, dit was die vinnige tikskoppie gewees. En dit is Wonderboom, hulle tweede drie van hierdie middag.
Ja, Dion, ik denk Wonder Boom verdien hierdie drie. Het spel baie goed opgezet om hulle in die positie te krijgen. En dan die strafskop wat toegekend was aan Wonder Boom en besluit om vinnig te speel. En die aansluiting maar daar is van die nummer 7 flank, Nico Kutsie, waar dan gaan oordeik vir sy eerste drie vanmiddag. Ja, en dan sit sy flankmaat Ruan de Pria. Hy gaan kyk of hy nog 2 punte kan bijvoeg. Ja, en dan kan hij dit inderdaad doen, nog 2 punte bij. En dit is nou die telling, dubbelcijfers ook dan vir Wonderboom. Ja, die tafel ook gedek is over wat net hierna gaan gebeur. Dit is die hoofwedstrijd van die dag. John Foster tegen Centurion. Het is een lekker diep afgeskop daar so deur Eldo Rein. Bal bemeester daar hier die pak voorspelers van Wonderboom. Hulle sal nou met bietjie meer selfvertroue speel. Christian Britsie bal gaan kry, hulle gaan met hulle agterlyn probeer slaan hierso. Dit is die gevaarlike veld van hulle Klaas en nou teen aan die kantlyn hierso. Dit lyk goed weer is dit Raymond, nog steeds Raymond. Is die ondersteuning daar? Ja, inderdaad is die ondersteuning daar, as hulle nou vannacht kan kry. Nou gebruik hulle daai grof geskit van hulle om oor die voorlyn te kom. Een goeie verdediging daar deur Tori Marits daar op Willem Kleinhans. Ongelukkig die skeidsregter beslis dat dit 'n losgemaal was. En dit is Wonderboom wat hom nie daar kan uitkry nie. Met die gevolg is dat dan geskram kan word en dat Eldo Rein daar nie voordeel het om daai bal in te rol. Ja, Dion Wonderboom wat nou hier laat in die wedstrijd die bal wil begin lig gee. En hulle sal voel dat hulle dit nie dalk vroeger in die wedstrijd kon begin doen nie. Ja, hulle geniet ook so 'n bietjie meer balbesit as wat die geval was hierso in daai eerste 25 minute daar in die eerste helfte toe hulle heeltemal oordonder is deur hierdie Eldo Rein golf. Tussen sien ons net daar so hierso die paljoene vol gepak hierso. Mense geniet nog skole rugby. Het lijkt dat die kaptein daar, Franco van Wyk, wat so'n bietjie aandag kort. Maar hy lyk of hy kan voortspeel. Ja, nee. Of dan toch nie. Hy wil, as hy afrigter sê, jy moet maar afkom, dis nog 'n lang seisoen. En ons gaan vir jou nodig hê. Maar kapteins beurt en half gespeel deur hierdie man vandag, hierdie Franco van Wyk. En ook François Foster, die nummer 20 van Wonderboom wat op die veld verskyn. Crouch. Bein. Set, staan nou. Ja, Kalitz, hy gaan vir hom weer in, sê die bal gehou hier achter. Nou is het Kalitz wat die bal kry. Oor Hans Leon gaan daar so na die buitecenter toe. Dit is Rian Burger, die teen aan die kantlyn. Is dit Venter trap hy af. Vorder uit so tot net so buite kan die kwart gebied. Op sy voete het hom. Maar die bal baie goed afgeneem daar so op die grond deur Wonderboom. Moet sê Wonderboom wat baie goed kompeteer daar by die afbreekpunte. Dit is daai Woelwater ook aan flank van hulle ook wat die oog gevang het vandag Roan de Pre. Backwards, is in die lijnskop, die is nie uit nie, die handen gekry daar so deur Eldo Rein. Blyf val. Dankie. Ja, en dan besluit hulle, dis tyd om so 'n bietjie te konsolideer. Kom ons jaag hulle net terug daar tot binnekant hulle halfgebied. Ja, weer eens goeie geleentheid hier vir Eldo Rein. Om hulle self in 'n posisie te kry om punte te kan aanteken. Nummer 1. Sien. Plaasvervanger daar aan die kant van Wonderboom. Die reserve haker, Armand Kloete. Excuse, nie die haker nie. In die lijn staan wees het Willem Heymans hierdie keer baie goed bemeester nou deur Roan Labeskag nie. Los, daar's uit. Nou is Brits by daar so
by die agterlyn af. Daar sou moet reguit maak, daar 'n bietjie lateraal oor die veld. En dit is Eldorein wat daai beweging lees soos môre se koerant. En dan gaan hulle hom ook vinnig begin vat. Vinnig ingegooi daar so deur Eldorein. Los, los, los. Aan die buitekant is Venter. Venter het baie spoed, hy's op die kwartlyn. Stamp daar man uit die pad uit, goed gelak daar so deur Wonderboom. Skitterende verdediging daar aan die kant van Wonderboom. En dit is weer eens daai nommer 7 flank Nico Kutse met skitterende dekverdediging en dan die speler van Eldorein wat net te lank aan die bal vashou en daar voor die strafskop. Ja, baie beslis baie goeie verdediging daar, goed om te sien. Met daar te die hoërskool Wonderboom. Nie opgee nie, nog steeds aanhou, dit wys of dit getuig van 'n span met baie karakter. Maar nietemin nog steeds hier vasgepen binnekant hulle halfgebied. Kleinhans weer goed bemeester daar so deur Roan Labeskagni. Al hoe meer prominent raak hierso. Backwards. Bietjie wild weggegooi daar so slordig nou deur Wonderboom. Ja, en ons was so 1-2 vinnige aanslag. So daar kan geskram word en dit is 'n baie gunstige posisie nou vir Eldorein om toe te slaan. Ja, ek dink Eldorein sal voel dat hulle weer wil punte aanteken. Hulle het so iets wat die tempo verslap hier in die tweede helfte. En soos jy gesê het, 'n gunstige posisie vir die span van Eldorein om met 'n goeie agterlynbeweging vorendag te kom. Ja, hulle het so insinking beleef hierso, maar hulle sal graag nou weer daarso 'n ritme wil kry. Goeie skram daarso, uitstekende skram daar ingedra daarso. Deur Eldorein op hierdie stadium nog steeds baie goeie verdediging deur Wonderboom. Nou groepeer hulle weer, dis Eldorein. Rak. Vanaand daar skoon gemaak daar so deur skramskakel. Here Kalits. Op sy voet hy kan speel. En dan weer eens jy werklik waar is dit weer die bal wat afgeneem word daar deur Wonderboom. Ja, die speler van Eldorein net te lank weer eens aan die bal vasgehou. En dan die losvoorspelers van Wonderboom vinnig daar om die bal te probeer afneem. Ja, ek dink dis Hennevi wat daar baie goed gedoen het daar vir sy skool daarso. Wat is bonus Hennevi. Tussen is die klein ons agterlyn die lyn staan maar wie is sy verstand hou nou met Labeskagni nie dis uitstekend. Bly lê. Dankie, bly net lê. Christian Kalits vra vir die bal. Ingesny daarso deur 'n binne senter. Dis Tian Swart. Weggebreek, want dit is 'n baie hoog vat daar, so die skeidsregter gaan definitief daar iets te sê daaroor. Brits weer die bal gaan kry so of ander rigting. Steeds is dit 'n strafskop voordeel. Ek het nog 'n voordeel vir daai tackle. Brits. Ingedra daarso deur die pak nou, weer is Brits vinnig by en dan die skop. Ja nee, dit gaan nog die verkeerde opsie wees. Maar dis die skeidsregter wat hulle gaan terugroep en dalk ook 'n woordjie hê daarso met die speler van Eldorein. Van daar af begin. Ja, nee, definitief daar hoogvat en die skeidsregter gaan dit nie duld nie en dan die geel kaart wat gegee gaan word daar aan die stit van Eldorein. Ja, dit was nie 'n bietjie hard gepraat nie, dit was inderdaad dan 'n geel kaart, so hy gaan vir die volgende 10 minute hierdie wedstryd van die kantlyn dophou. Dis af. Ja, met so 15 minute speeltyd oor Dion. Gaan Wonderboom definitief voel dat hulle die geel kaart gaan moet uitbyt. Terug. Ja, ons gesien hulle doen die afgelope ruk baie goed aan die lyn staan en dit is nou Wonderboom. En hulle sal verseker baie beslis liewer daai numeriese voordeel wil uitbyt. Klein ons hierdie keer weer baie goed bemeester daarso deur die springers van Wonderboom. Nou is dit 'n skerp beweging reguit gemaak daar kragloopie vorder tot op die 10 tree lyn. Brits daai bal gaan kry. Verander hy nou rigting. Henning reguit gemaak daarso deur Wonderboom. Dankie. Brits wat vir hom weer kry. Reguit gemaak daarso deur Wonderboom. Mol. Nou goed opgehou daarso deur Eldorein. Kyk tackle.
Nou die bal afgeneem daar deur Eldorein. Kaal het die bal kry. Hy skop vir met hoog hoog die lig en op, maar goed gedoen daarso deur Raymond Kara vir Wonderboom. Los kry reguit gemaak daar. Speel die voordeel. Strafskop voordeel daar weggebreek word daar deur Wonderboom. Sling die bal daar. Brits gaan vir hom weer kry. Hier aan die achterlijn af, prachtig nou ingedra daar so deur Andrei Nolte, die groot vastkops dit. Speel nog die voordeel, terug. Brits nou vannacht bykom. Speel nog die voordeel. Nog steeds is het een strafkop voordeel. Spring de bal down, hands in rak. Ja, Wonderboom wat nou baie meer van die bal sien as wat hulle gesien het daar in die eerste helfte. En kaptein Marchand Henning wat daar vir die bal kom vra. Dank is gevorm. Nee, speel nog. Ja, die skeidsregter wat beslis daar dat die hande in die loskram was. Die loskram was wat reeds gevorm was. Okay, ons sal nou stop vir hulle. Ja, is Eldorein so bietjie op die agtervoet nou met net 14 man op die veld. So hulle sal uit die aard van die saak die spel so veel as moontlik wil vertraag. Ook een baie goeie skop daar deur kaptein Marchand Henning. Ek wag nog vir daai. Kom maak dit oop. Ja, die toeskouers die gesels ook baie lekker saam hierso. Dit is nou so perfek. Dis my seker 12 oor, so daai is ons kan kom. Dit is nou die heersende omstandighede hierso. Ek is sonnige wintersdag hierso in Pretoria nou. Klein ons gaan hy weer daar vir Labeskag nie gooi. Hierdie keer ongelukkig die bal wat agter toe gaan maar afgeneem toch Kruilhof vir my hande. Dis nou Wonderboom. Los. Die bal net daar kan uitkom. Brit sien die bal hier so verby ons pad opgepak daar so deur raker Willem Kleinhans. Nog steeds goeie verdediging daar deur Eldorein. En vir al hulle moeite gaan hulle beloon word met 'n strafskop. Los. Ja, Wonderboom hierdie keer wat te lank die bal vashou. Ja, vinnige tikskoppie geneem daar so deur die Eldorein. Vorder hulle nou tot op die 10-3 lyn. Nog steeds 'n strafskop voordeel. Ja, as jy hom so vinnig neem, moet jy baie vinnig terugval. En is die spel wat so bietjie hier so in die laaste paar minute nou begin uitrafel. Ja, goeie skop daar aan die kant van Eldorein, waar die spel verplaas tot net binne die kwart gebied van Wonderboom. Ja, dis in alle waarskynlikheid die instruksie daar van die aanvrugters. Ons gaan speel ons rugby daar binnekant die halfgebied. Verkieslik binnekant die 22 van Wonderboom. Heymans. Goed gedoen aan die middel van die lijn staan deur Eldorein. Dan maak hulle reg uit, die man word daar so met die skouer onderste bo geloop. Nou is dit Kaal het vir die bal gaan kry reg uit gemaak, daar kan die aansluiting kry ruk vir hom los, daar is nog steeds is dit lyk soos dit Boltman is. Kaal het wat nou bykom. Van Snyle weer terug daar so, sy gaai verdedigers en vinnig by Kaal het weer. Nou gaan die bal dalk net skuif hier deur die hande. Hy kan moeilik uitkom. Is dit Venter toe binne toe. Hy hou in die bal vas. Tackle only. Weer is Galitz by. En dan word weggebaars en hy gaan oorgedra word. Verspot maklike 3 dae so deur Eldorein, maar dit was aanhoudend geweest. Hulle dit was aanval op aanval geweest en ongelukkige verdediging van Hoërskool Wonderboom wat so bietjie skiet gee. Ja, Dion Eldorein wat die bal baie vinnig deur die hande skuif en dan ook so vermag ook om dan die verdedigers van Wonderboom in te trek en daar die gaping wat net oop gaan en dan so hawe ala David Campisi aftrap en dis die nommer 22 lyk dit vir my wat daar oor gegaan het. Ja, dit lyk of dit al Jason Prinsloo kan wees. Maar nie te min, die 50-tal, die het ook sy verskynings so pas nou op die veld gemaak, daar op die telbord liewer, 51-14,
Ja, Venter net zo 2 treden terug. Dan jagen we voor om die palen van nog 2 punten bij. En met nog zo'n 9 minuten speeltijd weer. Kan het een lang 9 minuten weer zien voor Wonderboom. Tussen is die africhters hier zo van Hoërskool Eldorein wat nou grootskansen veranderings bring. Aanbring aan die span. En de ritsplaatsvervangers nou opgestuur. Hierdie wedstrijd die is reeds in die sakkie. Het is een waar net gewacht daar so vir een bal, ook voor een paar plaasvangers daar aan die kant van Wonderboom. Ja, nou is al te veel bal op die veld. Ze speelt dadelijk, ja, dadelijk op die bal. Ja, Henning die kan spel ervat. Drie keer is het die skop wat baie goed opgevolg word deur Wonderboom. Maar die bal wordt ook baie goed beschermd worden daar zo op die grond. Los nou. Deur Eldorein. Galets. Bietjie van hospitaal aangegee daar zo, maar goed recht uitgemaakt daar deur Eldorein. Dan die aangegee wat verloren gaan, maar dat is uit bij die kantlijn. So ja, so bietjie slordig spel nou ook hier so deur die voorlopers Eldorein. Wat al nou so'n bietjie voor een dag kom met al te veel tierlantijnkies. Sê reg. Hou op die lijn. Ja, het is steeds belangrijk om die basisse goeders recht te doen. Die bal net deur die hande te skuif. Daar is geen nut aan om die bal ver uit te slinger. Jy gee net geleentheid vir die verdedigers om net oor te skuif. En is in die geval wat gebeur het en die druk was dan op die buitenspelers. En in die contact situasie. Die speler wat die bal verloor. En baie beslis, Johan, baie waar het jy daar sê. Op flank. Maar dit is Hoërskool Wonderboom, wat nog steeds moedig probeer. Fine. Sit. Nee, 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 ga terug. Christian Brits vir die bal kry, maar hy is onder geweldige druk hier so. Nou is het al Johan Eysel wat die bal kan uitgraven. Nou is het Henning. Ooran gee daar so deur Wonderboom. Ek moet sê Wonderboomse centers. In die middenveld die telkomal een baie mooie reg uitgemaak hier so. Hierdie keer weer geleend. Maar ongelukkig het hulle uittrap. Maar dink is die skuitsrechter wat daar so ja. So onoorgeloofde spel opgemerk het. Ja, die speler van Wonderboom wat na die aangee uitgeneem is. En daarvoor dan die strafskop. En dit is Wonderboom wat gaan kyk. Dit is die loskakel. Marchand Henning. Wat dan gaan kyk hoe naby aan die doellijn hy sy span kan bring. Skreef vanaf net Philip. Ja, die skuldige daar vir Eldorein. Dit is die buitesenter Rian Burger. Met my binnen in, binnen in. Moet sê hierdie akker hier so van Wonderboom, hierdie Willem Kleinhans, die het sy hard uitgespeel. Ja, hulle kan heel tevrede voel oor hulle lijnstand speel. Dit was baie, baie goed gewees daar so. Hierdie keer word dan nou ingewig daar so. Sien ook daar, skramskakel Christian Brits, waar hy troepe van hom aanmoedig daar so. Voor en toe skreeu hy daar vir die kerels. En dan weggebars daar so deur hem. Deur Wonderboom, Brits van hom nou kry. Nou sit Henning weer ingesnui daar so, maar hulle wag vir hom. Hulle wag hierdie keer dan vir Tian Swart. Brits het hom weer kry, so kort aangee daar so. Hy het hom, hy is op sy voet, hy het hom. En dan lyk het of die bal dalk afgeneem is daar so deur Eldorein. Speel die voordeel, Tekker moet rol. Tekker moet wegrol, 9. Strafskop daar aan Eldorein, vinnige tikskoppie geneem na deur Kalitz. Hulle gaan jou werklik waar begin die bin. Begin hardloop die binnenkant in 'n kwart gebied. Prachtig hier is het, Venter sit hy vir hom op die voet, maar ongelukkig regstreeks uit oor die kantlijn. Maar opwinnende stukkie rugby deur Eldorein, wat gewys het dat hulle op geen wyse bang is om te hardloop hier van binnenkant hulle kwart gebied nie. Ja, Dion, ek voel dalk die opsie wat hy kon neem aan die binnenkant, was daar 'n speler. En in plaas daarvan om die bal op die voet te sit. En, maar niet te min, is Wonderboom waar die bal kan ingooi.
Ja, 4 minute speeltijd wat oorblij. Hierdie keer is die lijnstand wat hulle gaan verloor daar. So is hulle diep ingooi afgeneem door Eldo Rijn. Kalitz wat die bal kry. Teruggesnui daar prachtig door Eldo Rijn. En hier kom Eldo Rijn en hy gaan deerdraaf hier so. Hy gaan deerdraaf. Ons sal net moet sien wie dit gaan wees daar. So maar pracht 3 daar so. As die verdediging nou skiet gee. Safte. Skuistrechter die is tevrede daarmee. Ja. Ja, skitter in die lijn recht uitgemaak daar door Eldo Rijn. En geen verdedigers achter nie en hy kan net rustig deerdraaf vir nog 5 punte vir sy span en die telling wat nou opskuif na 58 punte teenoor 14 met so 3,5 minute speeltyd oor. So ek seker is die africhters van Eldo Rijn sal al sy reserves ook 'n speelkans gee. Ja, dit raak 'n slagting hierso by die hoërskool waar dit is John Volster. En dit is ook nou die 60-tal wat op die telbord is, 60 punte teenoor 14. So dit is Eldo Rijn wat vandag hierso die span van Wonderboom afslag. En hulle het op 'n baie indrukwekkende wyse gedoen. Ja, en ons net weer gesien, mens kan nie vir die agterspelers van Eldo Rijn enige spasie gee nie. Daar is helemaal te veel spoed daar. Ja, Henning gaan hy spel hervat. Bly net lê weg, bly net. Kalitz gaan vir hom kry hierso. En dit is Eldo Rijn wat hulle net gaan probeer terugjaag sover as moontlik. Hierdie keer dalk nie sover uit is wat hy wou gehad het om uit te wees nie. Op my bietjie oop. Op my bietjie oop. Ja, die volgende wedstrijd die na die span van Centurion ten HT John Foster beloof ook om 'n goeie wedstrijd te wees. So ek sien uit definitief na die volgende kragmeting. Watch. Nee, beslis, dit gaan ook die grootte wees van die hele middag. En dit is 2 gesworen aardsvijande hier in Pretoria, wat betref skole rugby. Nou sien ons ook nou, dit is die Vaaskop Stit hierso van Wonderboom Andrei Nolte, wat die bal hier ingooi. Maar dan ongelukkig strafskop daar aan Eldo Rijn, van geneem daar weer deur Eldo Rijn. Ja, hulle het nog baie energie en baie stamina om rugby te speel. En kyk jou werkelijk waar nou daar aangee, skitterend venterad. Gevaarlike vleel hierso van Eldo Rijn. Rak. Bly. Kalitz oudergewoonte baie vinnig by. Backwards. Bal verloor daar afgeneem deur Wonderboom. Maak so geleentheid vir hulle in die doodstukke van hierdie wedstryd om dalk 'n troos 3 aan te teken. Ja, en dan sit Henning wat hom op die voet sit. Ek dink nie dit was die regte opsie nie, beslis nie. Die bal daar 'n bietjie doelloos weggeskop. Ja, nee, definitief die opsie eerder om die bal in die hand te hou. Dan Venter wat die bal kry daar so en hy gaat vir hom net veld op jaag. Dit kan 'n goeie skop word en dit is ook 'n goeie skop. Dis 'n uitstekende skop trouwens. Ja, baie goeie skop daar aan die kant van Eldo Rijn. En hulle plaas hulle span weer lekker diep in die halfgebied van Wonderboom. En waar het Wonderboom sy ingooi gaan wees in die lijn staan, sal Eldo Rijn definitief probeer om daar die bal af te neem. Hy val, val. Hierdie keer die bal jou werkelijk waar inderdaad af te neem deur Eldo Rijn. Pas voort. Amptelike speeltijd so te sê iets van die verlede. Al die laaste stukkie aksie van hierdie kragmeting. Ja, die ingooi wat behoort aan Eldo Rijn. En die skeisregter het ook daar bevestig, 30 sekondes wat oor is in hierdie kragmeting. Ek voel Eldo Rijn sal jou waarskynlik net die bal uithaal en oor die kantlijn tik. Crouch. Ja, en is Britsit, hy het 'n baie goeie wedstrijd gehad hierdie skramskakel. Of liever Erik Kalitz, skramskakel van Eldo Rijn. Nee, hulle gaan hom nie uitskop nie, hulle gaan probeer aanval. Dan verloor hulle die bal daar is in die kontak en ek dink dit gaan die einde van die kragmeting wees. Sal laaste skram wees. Een skeidsregter sê ons het nog tyd vir so 1 skram. Kom, laagsak, gooi, laagsak. Crouch. Wonderboom wat vir sy vir Oula as die bal kan ingooi, as die sirene hoor, vir die einde van hierdie wedstrijd.
Ja, Brits, die stramskakel ook baie goed gedoen. Hij was telke mal onder de druk geweest en hier ruk hy vir hom los. Op die kwartlijn, nou sit hy vir hom op die voet, kan hierdie bal vir hom recht spring. Ongelukkig nie, hierdie bal rechtstreeks oor die kantlijn. En ek denk dit som dalk die hele wedstrijd op vir die Hoërskool Wonderboom. Dinge wat vandag hier so by die HTS John Foster net nie vir hulle wou reg loop nie. Hulle is oordonder deur die Hoërskool Eldo Rein. Dit is die telling wat wy 60 punte teenoor 14. Dit was een makkelijk oorwinning vir Eldo Rein, wat ons hier so getrakteer het op een skouspelachtige rugby. Maar terselfde tyd alle krediet daar aan die Hoërskool Wonderboom, wat nooit touw opgegooid en moedig probeer terugveg het. Ja, nee Dion, ek moet sê, skitterende wedstrijd hier so baie goed gedoen. Die speler wat vir my uitstaan aan die kant van Eldo Rein is die linkervleel Marcel Venter en dan ook die loskakel Shane Bolton, wat ook baie goed gedoen het. Ja, dan die manne wat net handskit hier so. Eldo Rein, die gaan tevrede voel met sy vertoning. Die Hoërskool Wonderboom, hulle sal dalk weer moet terugkeer daar na die tekenbord toe. En gaan kyk waar dinge vandag skeef geloop. Maar Eldo Rein het ook gewys dat hy 'n moeilike neet gaan wees om te kraak hier in Pretoria. As die spelers net mekaar groet daarso en nou die veld gaan verlaat en binnenkort is dit die hoofwedstryd van die dag. Inspirerende rugby hier by die Verseker beker, die eindtelling 60-14 in die guns van die manne daar van Eldo Rein. Ons gesels hier met die verloor kaptein Marchand. Dit was 'n moeilike wedstrijd vir julle manne gewees. Dis nie die uitslag wat julle wou gehad het nie. Nee, glad meneer. Ek wil net vir hulle baie dankie sê dat hulle uitgekom het. Dit was verseker 'n baie harde wedstrijd. En wil ek vir verseker dankie sê vir die dag wat hulle vir ons moontlik gemaak het. En dit was regtig baie great om te speel. Marchand, die eindtelling 60-14. Op die optuie het julle manne baie belovend gelyk. Die aanval was positief en julle manne het baie aggressief ingegaan. Ja meneer, is net jammer, ons kon net die volle 70 minuut te doen nie. Maar ek wens hulle alle sterkte toe vir die seisoen en mag het vir hulle net voorspoedig wees. Maar Sjand, laatstens voel jy julle verdediging, het julle in die steek gelaat, is dit iets waaraan julle hart sal werk in die toekoms vorentoe? Nee, definitief. Ons het net die eerste keer die tackle gemaak en dis wat veroorsaak het dat hulle elke keer oor die voordelin gekom het. Sjand, dankie vir jou tyd en sterkte met die res van die seisoen. Nee, baie dankie meneer. En natuurlik ons wenkaptein het ons vir Franco van Wyk daar van Eldo Rein. Franco, ongelooflike wedstrijd deur julle manne, julle het gedomineer in alle aspekte van hierdie wedstrijd. 60-14 is glad nie te sleg nie. Nee, ek dink ons het 'n baie goeie game gehad, maar daar is wel punte waar ons kan verbeter. Ons het soms aftuig gehad, vir al die tweede helfte, die ouens het 'n bietjie moeg geraak, wat ons 14 punte nou afgestaan het. En ek voel ons wil dit verhoed, so ons gaan maar terug maandag weer begin en aan hard werk daarin. Franco, hulle het wel, soos jy noem, 14 punte op die telbord gesit, maar die manne het in die tweede helfte, het hulle baie van die aanvalwerk gedoen het, maar julle verdediginglyne wat toch baie positief gelyk het. Ja, ons het baie hard gewerk hierdie afgelope paar weke aan ons verdediging, omdat ons op die toer het of ons 'n probleem gebied, maar ons lyk baie goed, ons verdediging is nou redelik solid, so ja. Franco, julle algehele wedstrijd, julle spel lyk baie belovend, julle hantering lyk baie goed. Is daar iets waaraan julle sal werk in oefeninge nou vorentoe vir die res van die seisoen? Kyk, ons doel wat is om so vinnig as moontlik die bal wyd te speel. Ons wil running rugby speel. Ek voel dit is die wen rugby. So ons wil werk om die bal nog vinniger skoon te maak, wyer te versprei. So dis waaraan ons by die huis sal werk. Franco, baie dankie vir jou tyd en sterkte met die res van die seisoen. Dis baie dankie, ek waardeer. Dankie. Daar sê, dis die type rugby wat jy kan verwag hier by die Verseker beker, die eindtelling 60-14 in die guns van Eldo Rein. Hy manne speel topklas rugby. Ek is Hamilton Wessels en hierdie is die Verseker beker. Afrikaans wees is basies die anti-Engels. So wat Afrikaans wees vir my beteken is, dit is vir my lekker om stories te kan vertel, wat baie keer in Engels sal hulle sê, he fell so hard, he really felt it. In Afrikaans kan jy die story baie beter inklim. Jy sê, ou het geval, laat sy gal bars, en hy 44 steke moes kry, syd van sy naalkering.
Dit is mooier in Afrikaans, dus betekent voor mij die vrijheid om jezelf uit te drukken. Een manier waarop ook werkelijk gemakkelijk en soms ongemakkelijk is. Afrikaans wees betekent voor mij een trotse erfenis, een samenzijn, lekker keier, goede gezelschap. Dit is voor mij een cultuur waarop ek baie trots is. Dit vorm deel van een groter prentjie. En ek denk, binnen daai groter prentjie is amper soos een mozaïek. En ek denk Afrikaans is een baie belangrike stukkie van daai mozaïek. Ek is trots Afrikaans.